Vrienden, ons gaan vanavond praat oor die oordele van die Here. En ons gaan een paar verse saam lees uit Hebreërs 10 van vers 26 af. Terwyl jy so sit, vra ons die seën van die Here. Ons dank die Here dat ons kan stil word voor die genade troon. En na u toe kan kom dat u ons kan onderrig soos die Vader sy seën onderrig. Here, dank u dat u uself aan ons openbaar. Dat ons een studie kan maak van al die wonderlike attribute. Here, help ons om volledig ingelig te wees oor wie en wat u is, Here. Dat ons u nie net sal ken in u liefde nie, in u genade en barmhartigheid en vergewensgesindheid nie, maar ook in u oordeel oor sonde. Dat ons die toorn van God ook sal verstaan, want dan sal ons beter verstaan wat ons moet doen om die toorn wat aan die kom is, te ontvlug. Ontmoet ons dan in hierdie aand, Here, gee dat ons u woord ter harte sal neem en ons lewens daarvolgens sal inrig om Jesus ontwil. Amen. Ons lees iets oor die toorn en oordele van God in Hebreërs 10 van vers 26 af. Want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, by daar geen offer vir die sondes meer oor nie, maar een verskriklike verwagting van oordeel en een vuurgloed wat die teestanders sal verteer. As iemand die wet van Moses verwerp het, sterf hy sonder ontferming op die getuienis van 2 of 3. Hoeveel swaarder straf, dink julle, sal hy verdien wat die Seun van God vertrap het en die bloed van die testament waardeur hy geheilig is, onrein geacht en die gees van genade gesmaad het. Want ons ken hom wat gesê het, my kom die wraak toe, ek sal vergelde, spreek die Here. En weer, die Here sal sy volk oordeel. Vreeslik is dit om te val in die hande van die lewende God. Nou vriende, daar het ons een baie duidelike waarskuwing, dat God sondaars gaan oordeel en dat hy ook sy afvallige volk gaan oordeel, en dat het iets vreseliks gaan wees, ondenkbaar, om in die hande van die lewende God te val. As ons een studie maak van die geskiedenis van Israel in die Ou Testament, en ons kyk dan ook na Nuwe Testamentiese profesieë, vriend, dan lees ons in die Bybel van 12 groot oordele van God. Baie daarvan was in die Ou Testament gewees, en die Here wil ons daardeur waarsku dat hy ernstig is, as hy sê hy gaan die sondaars oordeel. Die wat hulle nie wil bekeer nie. So dit is vir ons opgeteken as een waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeuwe gekom het. Dat ons nie in sonde moet leef soos Israel ook geleef het nie. Dat ons nie na slechte dinge begeerig moet wees nie. En so die genade van die Here sal verwerp nie. En vriende, ons lees van verskeie oordele aan die einde van die Nuwe Testamentiese kerkbedeling. Die oordeel van die komende groot verdrukking. Die oordeel oor die nasies net na die wederkomst van Christus. Die oordeel wat in die huis van die Here gaan begin, die regterstoel oordeel. Maar ons lees ook, dan natuurlijk, van die groot eindoordeel, waarin al die vorige oordele sal culmineer, waarin alle sondaars van alle eeuwe, hulle finale oordeel sal ontvang, na die poel van vuur en swaal. Kom ons kyk kortliks na hierdie 12 oordele wat die Here in die Bybel noem. Dan kan ons God beter leer ken in sy attribuut as 'n God van toorn oor die sonde. As ons kyk na die oordele van God, vriende, kyk ons dan in die eerste plek, die eerste oordeel wat in die Bybel bespreek word, is die oordeel oor Adam en Eva in die paradys. God het reëls gemaak en hy het vir Adam gesê, die dag as jy van daardie boom eet, sal jy sekerlik sterwe. Die boom van die kennis van goed en kwaad, die verbode vrugte. Ons ken die Bybelgeskiedenis, dat Eva mislei is deur die slang, dat sy van die vrugte geëet het, dat sy dit na Adam gebring het, en dat Adam ook van die vrug geëet het. Ons moet begryp, vriende, dat hierdie oortreding geweldig ernstig is. Dit gaan nie net oor die eet van 'n verbode vrug nie. Dit gaan oor rebellie, dit gaan oor 'n vorm van hoogverraad, gaan oor die verwerping van God se wette.
En in die proces het Adam en Eva na een ander God geluister. En dit is die God van hierdie wereld, die duivel. Hulle het aan hom gehoorzaam geword. En die dag toe hulle dit gedoen het, het hulle gesterwe. Twee soorte dood het hulle aangekleef. Hulle het onmiddellik sterflike mense geword. En in die tweede plek het hulle ook geestelik gesterwe. Hulle wat naar die beeld van God geskaap is, die onsterflike ewige God, het onmiddellik geestelik doodgegaan. En die ewige dood het hulle aangekleef. Die tweede dood, waarvan ons in Openbaring 3 ook lees, as ons in die Here getrou is, sal die tweede dood oor ons geen mag hê nie. Die eerste dood, die dood van hierdie lichaam, kan nog oor ons kom. Ons is sterflike mense. Maar ons gaan oor uit die dood in die lewe. Ons is dus nie meer onderworpe aan die tweede dood, aan die ewige dood nie. Geestelik word ons lewend gemaak. Ons gaan oor uit die dood in die lewe. Daarom moet ons verstaan, die ewige dood het Adam en Eva aangekleef. En hierdie sonde, hierdie eienskap van geestelike verdorwenheid, dat hulle geestelik dood was en ook verdorwe, was oererflik en al hulle nageslag het geërf. Daarom praat ons van die erfsonde. Elke mens wat op hierdie aarde gebore word, word in sonde ontvang en gebore. Hy erf hierdie sondige natuur van Adam en Eva. En omdat ons hierdie natuur erf, is ons deelgenote aan die sondeval. Die Bybel sê, deur een mens het die sonde in die wêreld ingekom. Deur Adam se sonde wat hy gedoen het. En God se oordeel is voltrek. Adam en Eva het gesterf. Hulle is verdryf uit die paradys uit. Maar hulle het hulle gewete behou, hulle innerlike aanvoeling tussen reg en verkeerd. God het die kanaal vir kommunikasie met hom oopgehou. Deur offers en gebede kon hulle toetree tot God en hulle kon weer geestelik herstel word. En uiteindelik is al die offers van die Ou Testament vervul in die eenmalige offer van die tweede Adam, Jesus Christus, in wie ons 'n nuwe natuur kry, die onsterflike, die ewige lewe. En kan ons dus die gevolge van die sondeval in Christus Jesus ontkom. Daarom, vriende, is dit so belangrik om van die oordele van God kennis te neem. Want elkeen van ons wat hier sit, lei aan die gevolge van Adam en Eva se sonde. Ons het dit geërf. Ons het ook daardie sondige natuur. En ons moet ook begryp wat God se oordeel oor die sonde is. Dat hy ernstig was toe hy vir Adam en Eva had gesê. Hy het nie sommer maar net oorgesien. Die oordeel het oor hulle gekom. So seker as wat God die waarskuwing aan hulle gerig het. Die tweede oordeel is die oordeel van God oor 'n bose wêreld tydens die sonvloed. Nou as ons nou na die vroeë geskiedenis van die mensdom kyk in Genesis 1 tot Genesis 6, dan sien ons dat hierdie mense wat op die aarde geleef het, wat steeds die vermoë gehad het om met God te kon kommunikeer, wat kon bid tot God, wat vergifnis kon kry vir sondes, wat kon offer, wat hulle afhanklikheid aan God kon betuig, die meerderheid van hulle het dit nie gedoen nie, het die sonde bo die geregtigheid van God verkies en het sodoende onder die toorn van God gelewe. God het gesê julle sal sekerlik sterwe, of 'n mens lank lewe en of jy nie lank lewe nie. Die feit is net dat die oordele van God, die ewige dood, rus op jou. En God kan enige tyd daai oordeel voltrek. En daarom het sien ons in Genesis 6, dat eintlik het die hele wêreldbevolking, vriende, die hele wêreldbevolking, ons weet nie hoeveel daar was nie, met die uitsondering, slegs van Noag en sy vrou en sy drie seuns en skoondogters, met die uitsondering van net 8 mense, het die hele wêreld verdorwe geraak voor die aangesig van die Here. Hulle het glad nie na God gesoek nie. Al die versinsels van hulle harte was altyd weer net sleg. Hulle het die aarde vol geweld gemaak. So hulle het 'n typiese sondekultuur en 'n geweldskultuur in die aarde gevestig. En omdat God geweet het dat dit typies gaan wees van ander samelewings in later eeue dat die rug op God sou draai, en wat so in sonde en ongeregtigheid en in gewelddadigheid sou opgaan, het God gesê dat ons moet gewaarsku wees in wat hy gedoen het in die tyd van die sonvloed, in die tyd van Noag.
Daarom sê die Here Jesus ook, soos dit was in die tyd van Noag en Lot, so sal dit weer wees in die dag van die Seun van die Mens. Daai typiese sondigheid van 'n hele wêreld wat die rug op God draai, al die nasies wat Christelike grondwette verwerp, alle volke op die aarde omtrent wat Christelike onderwys verwerp en wat Christelike norme en standaarde en Christelike gebede verwerp, amptelik, grondwetlik, van regeringskant af. 'n Wêreld wat toenemend die sonde en permissiwiteit en humanisme bo die Bybel en God se geregtigheid verkies. En wat as gevolg daarvan volle ruimte skep vir die uitlewing van die mens en sy sondige hartstogte en begeerlikhede. Daarom maak hulle die wêreld vol sonde, vol geweld, vol korrupsie en al die dinge wat ons vandag elke dag rondom ons sien in hierdie eie land van ons. Ons hoef nie eers baie ver te kyk nie. En daarom wil die Here hê dat as ons 'n studie van oordeling moet maak, moet ons kyk wat het God gedoen in hierdie tyd van Noag. Die Here sê daar sê hy vir Noag, die aarde was verdorwe voor die aangesig van God en die aarde was vol geweld. En God sê vir Noag, kyk, ek gaan hulle saam in die aarde verdelg. Maak vir jou 'n ark. Die Here sê ek gaan hierdie sondaars verdelg. Ek gaan hulle oordeel. Ek gaan my toorn oor hulle uitstort. Nie een van hulle sal verskoon word nie, nie een. Maar vriende, hy vestig 'n beginsel in hierdie oordeel dat die gelowiges nooit die voorwerp van God se toorn is nie. Dit druis trouwens in teen alle logika as mense sou sê dat God oordeel die gelowiges saam met die ongelowiges. Hy het dit nooit gedoen nie en hy sal dit ook nooit doen nie. Daarom toe God gesê het, ek gaan die mensdom uitwis van die aarde af, sê hy vir Noag, bou vir jou 'n ark, want daardeur sal jy die toren van God oor die sondaars ontkom, jy sal dit ontvlug, jy gaan nie in die oordeel kom nie. En trouwens, die Here sou nie die oordeel uitstort, voordat Noag en sy familie, en natuurlik paar van al die diere, wat ook die groot vloed moes oorleef, voordat hulle nie allemaal in die ark was en God self die deur toegemaak het nie. Eers toe is die oordeel van God uitgestort oor 'n sondige wêreld wat die rug op hom gedraai. En as hulle allemaal verdelg, vriende, allemaal is dood, die Here het 'n nuwe wêreldbevolking met net 8 mense begin nadat die vloedwaters deurgesak het. Die derde toren, dit was nou Genesis 6. Nou kom ons by Genesis 11. Nou kom die derde groot oordeel van God oor die Babyloniese Ryk. Daar die mense wat nou die aarde bewoon het nadat Noag en sy gesin nou terug is op die aarde en die bevolking weer toegeneem het, het ook in hierdie sonde kultuur opgegaan. Hulle het ook in absolute verdorwenheid geleef, hulle het ook die rug op die lewende God gedraai. Daar was predikers van geregtigheid dwars deur die Ou Testamentiese tye, manne deur wie God die mensdom gewaarsku het. En die mens, soos Noag, was 'n prediker van geregtigheid. Hy het die wêreld 120 jaar lank gewaarsku dat God se oordeele oor hulle sal kom as hulle aangaan soos nou. Moenie dink, vriende, mense is sommer onvoorsiens en ongewaarsku deur God geoordeel. Nie, hulle is gewaarsku. Hulle het tyd genoeg gehad om te reageer en homself te bekeer en hulle wou nie. Nou later het hulle weer verdorwe geraak en het weer die ongeregtigheid bo die geregtigheid verkies. Maar toe vestig hulle in stryd met God se raadsplan vir die mens, vestig hulle die oud Babyloniese Ryk. Nimrod was 'n geweldenaar voor die Here gewees. Hy het gesê, kom ons vestig 'n humanistiese en menslike magsbasis op hierdie aarde. Kom ons monster mag om onsself. Kom ons vestig 'n wêreldryk, dat ons nie 'n klomp verskillende aparte ou volkies sal wees, dat elkeen op sy eie plek woon en elkeen sy eie regering het nie. Vergeet van nasionalisme. Kom ons gaan vir internasionalisme. Kom laat ons vir ons 'n stad bou en 'n toren maak van die spits tot aan die hemelryk. En laat ons vir onsself 'n naam maak, sodat ons nie oor die hele aarde verstrooi raak nie. Ons moet vir ons 'n naam maak vir hierdie Babyloniese ryk. Ons moet al die volke saamvoeg. Ons moet hulle allemaal net een taal laat praat. Soos die hele wêreld vandag nou net Engels praat, moes hulle seker in daardie tyd net Galdeus praat.
dat allemaal net een taal praat, dat allemaal een volk is, een wereldstaat. En die Heere sê, vrienden, uit die hemel uit, daar is hulle nou allemaal een volk, en hulle praat net een taal. Nou sal niks meer vir hulle onmoontlik wees, dan wat hulle wil doen nie. Hulle sal nou vir die volke onderdruk, hulle sal hulle vry van keuse wegneem, hulle sal hulle indwing in hierdie Babyloniese wereld godsdienst, in hierdie Babyloniese wereld staat, in hierdie Babyloniese wereld ekonomie. En God het grense tussen die nasies gestel. Ook in die Nuwe Testament herbevestig het, God het uit een bloed alle nasies van die aarde gemaakt en vooraf bepaalde tye en die grense van hulle woonplek vastgestel. Vrienden, dis nie net geografiese grense nie, dis kulturele grense, dis taalkundige grense. Elke volk het eie identiteit, hy het eie begrensde gebied, hy word aanspreeklik gehou, hy kan sonder inmenging deur ander volke self besluit wat gaan sy grondwet wees, wat gaan sy beleid wees, watter mate van godsdienstvryheid gaan hy toelaat, sodat sy mense self kan besluit wie hulle wil dien, vir hulle wil God wil dien en of hulle wil Baal wil dien. Elke mens het daai keuse. Maar die Here wil nie hê dat met een koninkryk wees nie, want die duiwel kry deur die gevalle mens dan beheer oor die hele mensdom en dwing hulle in 'n Babyloniese stelsel in. Daarom het God gesê, hy sal gaan en hy sal hulle planne verydel. Hy sê, kom laat ons neerdaal en hulle taal daar verwar. So het die Here hulle dan daar vandaan oor die hele aarde verstrooi en hulle het opgehou om die stad te bou. Die oordeel van God, vriende, het gekom oor die bou van die toren van Babel, oor daai hele Babyloniese konsep van 'n wêreldstaat. Die Here het net daar in die kiem gesmoor, eintlik op 'n baie eenvoudige manier, deur vir elkeen 'n verskillende taal te gee. En so sou dit deur die eeue heen daarna voortbestaan. Daarom kry ons ook die opdrag in die Nuwe Testamentiese tye om verkondig die evangelie aan elke volk en taal en stam en nasie. Alle taalgroepe, alle volksgroepe, alle nasies op die aarde, moet die evangelie in hulle eie taal hoor, vriende. Daarom moet die Bybel in alle moontlike tale vertaal word, en moet die evangelie in alle moontlike tale verkondig word, in elkeen binnen sy eie volksverband. Nie in 'n Babyloniese saamgevoegde verband nie, maar binnen 'n volksverband, vind die evangelie op plaas. Daarom het sendelinge uitgegaan na verskillende volke. My pa was sy hele lewe lang 'n sendeling gewees. Hy het die swart tale aangeleer en hy het in hulle eie taal die evangelie aan hulle verkondig en uit hulle eie Swazi en Zulu Bybel en ook Noord-Sotho het hy vir hulle dit gelees. En so het hy ook binnen sy eie missie wat hy gehad het, binnen sy eie sendingverband, uitvoering aan die sendingopdrag gegee. Nou die Here se oordeel het oor hierdie Babyloniese ryk gerus. Net soos die geval van die vloed, is dit opgeteken as 'n waarskuwing vir alle pogings daarna om wêreldstate te vorm, om die onafhanklikheid van nasies weg te vat, om in te dwing by 'n valse wêreldgodsdienst, by 'n valse wêreldregering en by 'n wêreldekonomie, waar niemand eintlik meer vryheid van keuse het nie en hulle moet handel volgens die riglyne van daai wêreldregering. Het hierdie beginsel van God se oordeel oor Babel, is dit een waarskuwing dat alle volgende pogings in die geskiedenis sou ook God se oordeel oor hulle self haal. Daarom, vriende, kry ons die herbouing van Babel. Moenie dink die gevalle mense toe nou opgehou nie. In later jare het hulle gesê, maar kom ons probeer dit weer. Ons lees van die Babyloniese ballingskap van Israel, van Juda, in die Ou Testament. Toe was die Babyloniese koninkryk herstel. Nebukadneser was die koning. Hulle wou weer daai wêreldryk vestig, hulle het weer beheer oor al die nasies beginne uitvoer, hulle het hulle weer by 'n wêreldgodsdienst ingedwing. Nebukadneser het 'n beeld gemaak wat 180 voet hoog was, en almal gedwing, as die musiek begin speel, om neer te val en daai beeld te aanbid. En die een wat dit nie sou doen nie, sou in die vuur oontgegooi word. En net 3 mense het dit nie gedoen nie, Daniel se 3 vriende, Sadrag, Mesag en Abednego, het dit nie gedoen nie. En het van Nebukadneser gesê, ons dien die lewende God en ons sal nie die knie voor u afgode buig nie. Hy sê, ons is bereid om eerder aan die vuur oond in te gaan as om dit te doen. En die God wat ons dien, sal ons ook bewaar in die vuur. En so nie, dan is ons bereid om te sterf, so ons nie sou bewaar nie. En die Here het hulle bewaar daarin in die vuur. So vriende, moet nie dink die hele Babyloniese poging van die vestiging van wêreldryk uit geëindig nie. As ons in Openbaring in Jesaja 13 lees,
Dan sien ons hierdie herstelde Babyloniese ryk, God se oordeel het oor hulle gaan. Die Here praat daarso van die oordeel wat oor die Babylon van die Galdeer sal kom en dat hy hierdie stad ewige wildernisse sal maak. En daarna, vriende, was daar weer wêreldryke. Dit was nie die einde nie. Daar was die Assyriese wêreldryk, daar was die Medo-Persiese wêreldryk. Daar was 'n Griekse wêreldryk. In die tyd van Christus, die vroeë Christelike kerk, was daar 'n Romeinse wêreldryk geweest. Die Romeine was 'n wêreldryk. En die wêreldryk van die Romeine het opgesplit en die wêreld het gaandeweg in drie dele verdeel. Die ooste en die westelike sektor, die eerste en die tweede wêreld, en later met die ontdekkingsreise het 'n derde wêreld bygekom. So het die wêreld in drie verdeel, maar aan die eindtyd word hierdie drie wêrelde weer een. Die grens tussen Oos- en Wes-Europa het klaar verdwyn. Die ystergordyn het geval en die bamboesgordyn tussen China en die res van Europa en Asië gaan sekerlik in 'n stadium ook val. En die derde wêreld binne die verband van die Verenigde Nasies is hierdie drie wêrelde besig om een te word en ons is op die vooraan van die sewende en laaste groot wêreldryk waarvan die Bybel praat, waaroor die Antichrist gaan regeer. En in hierdie laaste groot wêreldryk gaan Babylon weer herbou word. Daarom lees ons eers van die finale val van Babylon in Openbaring 18. Daai engel wat met 'n groot stem kragtig uitgeroep het en gesê het, geval, geval het die groot Babylon. So die groot val van Babylon is eers aan die einde met die groot verdrukking. Daar gaan nog 'n poging wees tot 'n wêreldryk. Dit gaan weer 'n Babyloniese wêreldryk wees. Dit gaan weer met 'n alliansie van valse wêreldgodsdienste saamhang. Dit gaan met 'n wêreldekonomie en 'n wêreldregering saamhang, soos die vorige ryke. En daar gaan ook 'n aspek van dwingelandy wees. Mense gaan gedwing word. Die een wat die beeld van die dier nie aanbid nie, sal doodgemaak word. So daar gaan 'n absolute vervolging weer wees van die wat dit nie wil doen nie. Daarom moet mense net gewaarsku wees. In die lig van wat God gedoen het by die eerste wêreldryk, die ou Babyloniese ryk, moet ons weet en al die oordeele wat oor die ander wêreldryke gerus het, dat hulle almal letterlik tot 'n val gekom het. So gaan die laaste een ook tot 'n groot val kom. En dit gaan die groot eindtydse oordeele in die groot verdrukking wees wanneer hierdie stad ook sal val. So regerings wat 'n Babyloniese beleidsrigting het, wat met internasionalisering besig is, wat klaar multigodsdienstig ingestel is, wat ten gunste van 'n VN-gebaseerde wêreldregering is, is besig met 'n internasionaliseringsoefening, is besig om die grense tussen nasies geleidelik weg te vat, in voorbereiding op die groot vereniging wat in die toekoms nog gaan kom. En dit is ook verkeerd. Ons is op die oomblik, is ons onderworpe aan propaganda en aan hervormings ten gunste ook van internationalisering, godsdienstige internationalisering, ekonomiese en staatkundige internationalisering in ons eie land. Die Amerikaners staan onderworpe, die Britte, die Europeërs, allemaal. Ons staan op die vooraan van die laaste en groot Babyloniese wêreldryk. Dan, vriende, is die vierde een die oordeel oor Sodom en Gomorra. Nou sien ons, daar is weer 'n voorbeeld van absolute morele verdorwenheid en dit spesifiek wat die basiese natuur van die mens aantas en dis ook van sy skepper. Want die Here het die mens man en vrou gemaak. Dis 'n skepingsordening dat die Here vir die man 'n vrou gemaak het as hulpbron. So die huwelik is 'n skepingsordening. Dis nie een van Israel se wette wat later gekom het nie. En die Here het aan 'n man 'n bepaalde natuur en 'n verantwoordelikheid gegee en ook aan 'n vrou. Nou sien ons onder die aanstigting van die duiwel word hierdie geslagsrolle van mans en vrouens word heeltemal verander en homoseksualisme en lesbienisme word aanvaar. Wat in stryd met die hele wese van die Bybel is. En God se oordeele rus daaroor. Gaan lees maar net Romeine 1 as jy dink dit geld nie meer in die Nuwe Testament nie. Die mens verander sy natuur. En die mens, die man sal die natuurlike verkeer met die vrou gelos en hulle welis teenoor mekaar ontbrand. En God sê hy het hulle oorgegee aan die verdorwenheid van hulle bose harte om hierdie ongeruimdhede te doen. En sy oordeel rus daaroor, vriende. Moenie dink dit is maar net 'n probleem nie. Dis 'n sonde. Dis nie 'n oorgeërfde ingebore ding nie. Dis 'n aangeleerde gedrag en dit kan afgeleer word. Jy kan verlos word daarvan. Sekerlik is dit nie maklik nie, want Die mag van die gewoonte is groot. En sondige gewoontes het 'n geweldige bindende mag oor mense. Ek sê nie dis maklik nie.
Dis ook nie maklik vir 'n alkoholist om verlossing te kry nie. Of vir wie ook al nie, maar daar is verlossing, vriende. Dit is verkeerd. En God het hierdie sondaars by Sodom en Gomorra, het hy geoordeel, en God het geweet dat aan die eindtyd gaan dit weer 'n algemene neiging in die wêreld word. Gaan hierdie Sodomie, dis waar die woord Sodomie vandaan kom, van Sodom af. Daardie manne van Sodom, wat die twee engele wat vir Lot en sy gesin besoek het, wou sodomiseer. En die Here se oordeel gerig. Die Here het was so toornig geweest. Hy het vir Lot gesê, en hier geld die beginsel weer, God se toorn kom nie oor die regverdige. Die engele het vir Lot gesê, vat jou vrou en jou dogters en gaan vinnig hier uit, want ons kan niks doen solank jy hier is nie. God gaan nie die sondaars oordeel solank die gelowiges nog daar is nie. En Lot en sy vrou en kinders was skaars uit die stad gewees. Toe het vuur en swaal van God in die hemel neergedaal en hy het Sodom en Gomorra verwoes totaal permanent vir altyd. Hy het ewige wildernisse gemaak en die hele Jordaanstreek in daai omgewing, ander dorpe ook. Daai stede is nooit weer herbou nie. Daai kultuur het wel herleef en die sondige neigings van die mense het aangegaan. Maar God se oordeel oor Sodom en Gomorra was so erg geweest dat hierdie stede nooit herbou is nie. Hulle spring ons onder die dooie see vandag. Hulle kan nie herbou word nie. En God se oordeel oor Sodom en Gomorra is 'n waarskuwing aan die eindtydse permissiewe humanistiese grondwette waarin erkenning en beskerming ook aan hierdie sodomiete verleen word. En Heer Jesus het gesê, dit sal weer wees, soos die tyd van Noag en Lot. Hoekom voeg hy Lot by? Want hier het 'n aspek van morele verdorpenheid gesien, waarvan ons eintlik niks lees in die tyd van Noag nie. Daar was algemene morele verdorpenheid en gewelddadigheid en materialisme aan die orde van die dag, in die aard van die saak, was daar seker ook van hierdie sonde, maar is nie pertinent genoem nie. En hier word die prentjie van ons maar net meer volledig ingeteer, dat God se toorn en sy oordeel rus ook oor sulke samelewings. Die vyfde oordeel is God se oordeel oor Egipte. Nou, die Here het vir Abraham gesê, weet verseker, dat jou nageslag vreemdelinge sal wees in 'n land wat aan hulle nie behoort nie. Daar sal hulle diensbaar wees en verdruk word 400 jaar lank. Maar ek sal ook die nasie oordeel aan wie hulle diensbaar moet wees. Genesis 15. Ek sal die nasie oordeel. God se oordeel, vriende, het oor die Egiptenare gekom. Dis nie van niet dat u en ek lees van die 10 plaag van God wat oor Farao en die Egiptenaars gekom het nie. Dit was 'n oordeel oor 'n wêreldse heidense koninkryk wat die volk van God verdruk het. En daardeur sê God, my oordeel rus oor Egipte omdat hulle my volk Israel verdruk en tot slawerny verneder het. En hulle ook by hierdie Egiptiese lewenswyse ingedwing het en hulle geleer het om afgode te aanbid. En daardeur, vriende, wil die Here deur die eeue heen 'n waarskuwing rig aan almal wat sy volk in 'n Ou-testamentiese verband die volk Israel en 'n Nuwe-testamentiese verband die kerk van Christus. Alle volke wat die Christene en die Jode sou vervolg, bring 'n oordeel van God oor hulle self. Wat het gebeur met Duitsland in die Tweede Wêreldoorlog? Hitler en sy magte wat 6 miljoen Jode doodgemaak het. Die oordeele van God het oor hulle gekom. Oor hom persoonlik en oor sy magtige koninkryk. Soos dit oor Egipte gekom het, soos dit oor Assirië gekom het, soos dit oor baie ander koninkryke gekom het wat Israel vervolging probeer uitdelg het in Ou-testamentiese tye. Maar hier kry ons weer die beginsel, vriende, wonderlik. God het gesê, as ek nou vir Egipte oordeel, maar my volk bly nog hier tussen hulle, dan wil ek seker maak dat my oordeele nie oor hulle kom. Toe sê die Here, julle vat nou 'n lam en julle slag hom teen die 14de dag, 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos, dan vat julle die bloed en smeer dit aan die twee deurposte en aan die boodrempel. Hy sê, en daardie nag sal die doodsengel deur die hele Egipte land trek. Hy sê, maar as ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan. Die bloed. Wat profeties natuurlik dui op die bloed van die lam. Want daardie was 'n heenwysing na die lam van God wat eenmalig
geoffer is vir die sondes van die hele wêreld. Soos Johannes die Doper Jesus aan die volk bekend gestel het, daar is die lam van God wat die sondes van die hele wêreld wegneem. So as my hart besprinkel is met die bloed van die lam, sal die oordeele van God wat oor 'n bose wêreld gaan kom, nie oor my kom. As ek die bloed sien, sal ek by jou verbygaan. Daardie nag het al die eerstgeborenes in Egipte land gesterwe. Nie een het gesterf in een van die Israëlse huise nie. Daarna toe Israël uittrek, het Farao gesê, nee, maar bring daai mense terug. Ons het hierdie slawe nodig. Hoe gaan ons klaarkom sonder hulle? Hulle moet my weer kom dien, hulle moet diensknegte van my word. Ek wil oor hulle regeer. Nie God nie. Dis nie God se volk nie, dis my volk. Ek sal met hulle besluit wat ek wil doen. En toe het God die oordeele aangekondig. Daai 10 plaag. Wat oordeele van God is? En vriende, daarom hierdie waarskuwing, en dit is wat God al vroeër gesê het vir Abraham. Ek sal seën die wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek. Die vloek van God, die toorn van God, die oordeele van God rus op almal wat Israël sou veroordeel en sou vervloek. En in 'n nuwe testamentiese verband wat die Christendom sou vervolg en Christene sou doodmaak en vervolg. Die toorn van God rus oor hulle. Net 'n kwessie van tyd wanneer dit voltrek sal word, maar dit sal voltrek word. Die Here het net hierdie oordeel het letterlik in die Ou Testament voltrek, dat ons 'n ernstige kykie moet hê na God se attribuut van toorn oor sonde, dat ons dit nie moet vergeestelik en sê ag, dit is net simbolies en God sal dit nie regtig voltrek nie. Hy is so liefdevol, hy sal niemand ooit hel toe stuur nie. Ek het selfs gehoor van iemand wat gepreek het op 'n plek wat gesê het, ag, moet julle nie bekommer nie, God is so liefdevol, selfs as jy as 'n sondaar gesterf het, sal jy na jou dood nog 5 minute hê om jou te bekeer. Daar bestaan nie so iets nie, vriende. In Hebreërs staan daar die mens is bestem om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. Daarna die oordeel. Nie daarna nog 5 minute om jou te bekeer nie. Die oordeele van God. Wat sal kom oor al die sondaars. So ons dit is waarom die Here hierdie oordeele letterlik vervul het in Ou Testamentiese tye. En tot met die val van Israël in die jaar 70 letterlik is God se oordeele vervul. Daarna is dit uitgestel gedurende die hele kerkbedeling, die groot oordeele van God. Die volgende een sal eers weer plaasvind na die wegname van die gemeente en die openbaring van die antichrist sal die toorn van God tydens die dag van die Here in die groot verdrukking oor die wêreld uitgestort word. En daarna nog die oordeel oor die nasies en 1000 jaar later die eindoordeel. So daar gaan weer oordeele letterlik vervul word, maar ons het genoeg getuienis van oordeele wat letterlik vervul is in Ou Testamentiese tye en tot en met die verstrooiing van Israël in Nuwe Testamentiese tye, dat ons hierdie saak nie ligtelik sal opneem en dat ons die waarskuwings van God se toorn ernstig moet opneem. Nou vriende, die 6de oordeel is die oordeel oor sonde op Golgotha. Baie min mense besef dat dit 'n oordeel van God was toe die Here Jesus aan die kruis gaan het. Dit was 'n oordeel. Die Here het in die Bybel 'n reël neergelê in die Ou Testament, die siel wat sterf, die siel wat sondig moet sterf. In Romeine 6 vers 23 ook sê hy, die loon van die sonde is die dood. Die straf van die sonde is die dood. En God gaan nie hierdie reël terzijde stel nie, vriende. Daar is 'n algemene reël dat alle sondaars van alle tye onder alle omstandighede skuldig aan die doodstraf is, aan God se toorn oor sondaars. En omdat dit nie terzijde gestel kan word nie, het God voorsien dat sy enige gebore seun Jesus Christus daardie oordeel namens ons dra, vriende. Daarom moes hy in ons plek sterf. Hy was die vlekkelose lam van God. Hy was onskuldig. Hy het geen sonde gedoen nie. Hy was nie aan die dood skuldig nie. Daarom kon hy 'n offer bring wat vir God aanvaarbaar is. Hy kon in die plek van al die sondaars sterf. Daarom lees ons dit ook in Jesaja 53 waar hy sê hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons geneesing gekom. Dis 'n straf, is God se straf oor sonde, vriende. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. So daar op Golgotha toe die Here Jesus ter dood veroordeel toe hy gekruisig is, aan die kruis gehang het en gesê het, my God, waarom het u my verlaat?
Toe die Here een kant toe gekyk het in die donker wolk van die hele wêreld se sondes tussen die Vader en die Here Jesus ingekom het en hy alleen in eensaamheid in die doodsworsteling daar aan die kruis uitgeroep het. Waarom het u my verlaat? Toe het hy die straf vir u en my sonde gedra. En vriende, selfs toe hy dit gesê het, was hy nog nie dood nie. Daar kon nog nie vryspraak. Die lyding van Jesus alleen kon nie vir ons vryspraak bring nie. Want God se oordeel oor sonde is nie lyding nie. Hy het nie net gesê julle gaan 'n swaar tyd hê, julle gaan kwaai gestraf word en daarna as julle vry nie. Nee, hy het gesê die loon van die sonde is die dood. Jesus moes eers sy laaste asem uitblaas. Toe kon daar vryspraak kom. Toe het hy in ons plek gesterf. Daarom met sy laaste asem wat hy uitgeblaas het, het hy gesê tetelestai. Dit is volbring. Die straf is betaal. Die volle prys is betaal. Dis wat die woord tetelestai ook beteken. Die prys is betaal. Die straf is uitgedien. Dit is volbring. So op daai oomblik met daai groot woord van hom, het daar vryspraak gekom. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. Dan word 'n aangrypende verhaal vertel een keer van twee vriende wat saam universiteitsmaats gewees het en die een het die pad buister geraak en 'n krimineel geword. Die ander een het in 'n regsloopbaan gegaan en uiteindelik 'n regter geword. Jare later het hierdie universiteitsvriend van hom voor hom verskyn en hy het versekerde oortredings sy voor die hof gedaag. En hierdie regter was absoluut regverdig geweest. Uit hierdie straf wat die persoon, wat hierdie ou vriend van hom, vir wie hy graag wou vergewe, vir wie hy graag uit hierdie dilemma wou kry. Ten spyte van hy liefde en toegeneentheid wat hy nog vir hom gehad het, het hy nie die straf terzijde geskuif. Hy het die volle straf aangekondig en die maximum boete opgelê wat hy vir hom kon oplê. Het hy opgelê. Hy sê die wet vereis dit. En nadat hy dit opgelê het, het hy van die regbank opgestaan en hy het afgeloop en hy daar by die beskuldigde bank het hy die tjek geskryf en hy die volle prys betaal, hy die volle boete self betaal. En het sy vriend gesê, jy is vry, jou straf is betaal, jy kan uitgaan, vry. En dis die manier wat God ons vergewe, vriende. Hy het neergedaal uit die hemel, hy het homself ontledig, hy het die hemelse heerlikheid daar gelaat, hy het die gestalte van 'n diensknegt aangeneem en hy het gehoorsaam geword tot die dood, ja die dood van die kruis. Hy die volle prys kon betaal. Daarom kan hy nou vir jou en my sê, hy wat die deurboorde hande en sy het, jy is vry, daai straf wat op jou gerus het, weens jou sonde, en dit rus op alle mense, want allemaal het gesondig en het ontbreekel aan die geregtigheid van God. Daar is nie een regverdig nie, selfs nie een nie. Almal is onder die doodstraf. En Jesus het daai straf gedra. Daarom 'n groot oordeel van God, wat oor Golgotha gekom het, en ons kan na hom toe gaan, want hy het in ons plek gesterwe. Daarom is daar geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, want die oordeel het laat oor hom gekom. Die wat in hom glo het oorgegaan uit die dood in die lewe. Hulle kom nie in die oordeel nie, want Jesus was nie oordeel. So daar is 'n oordeel wat God self gedra het namens ons. 'N oordeel wat hy self uitgespreek het, die doodstraf, het hy self kon dra. Die volgende oordeel, die sewende een, is die oordeel oor Jerusalem en sy inwoners. Vriende, hier is 'n groot waarskuwing ook vir die volk van God. Ook vir die Nuwe Testamentiese kerk. As God se volk nie sy wette in sy wette en insettinge wandel nie en die Here dien van harte nie en om die Here behaag nie, as hulle afvallig word agter die wêreld en saam met die wêreldlinge sondig, wat gaan die Here met hulle doen? Gaan hy aanhou om hulle te seën? Gaan hy sy seëninge oor hulle uitstort? Gaan hy sê, ag wat ek sien dit maar oor, want julle is Israeliete of julle is lede van die Christelike kerk in die Nuwe Testament? Nee. God se oordeel sê Petrus ook, die tyd is daar dat die oordele van God gaan begin in sy huis. En as dit eers by ons begin, waar sal die sondaar, die godlose en die sondaar verskyn? En as ons nouliks gered word, wat sal van die sondaars word? So die oordeel begin by die huis, by God se huis. Dit begin by sy kerk, begin by sy volk. En om te wys God is ernstig, vriende, het hy baie letterlik sy oordele oor 'n ongelowige Israel in die Ou Testament en vroeg in Nuwe Testamentiese tye het hy vervul. Hy het gesê, Jerusalem, Jerusalem, jy wil die profete doodmaak en stenig die wat na jou gestuur is. Hoe dikwels wil ek jou kinders by mekaar maak, soos hy na kykens onder die vlerke, en julle bou nie. Kyk, julle huis sal vir julle woes gelaat word. Dit beteken 'n totale verwoesting van Jerusalem, vriende. Toe die Here Jesus nog aangekom het na Jerusalem toe, het hy oor Jerusalem en sy inwoners geween. Hy het vir hulle gesê, daar sal 'n tyd kom, dat julle vyande
'n skans rondom julle sal opwerp en julle omsingel en van alle kante af insluit. En julle vyande sal julle en julle kinders in jou teen die grond verpletter en hulle sal nie een klip op die ander laat in Jerusalem nie, omdat julle die gunstige tyd toe God julle besoek het nie opgemerk het nie. Daarom gaan ek julle oorgee aan julle vyande, aan die Romeine. Hulle gaan julle omsingel. Hulle gaan julle uitdelg. Hulle gaan julle as ballinge wegvoer na die res van die aarde toe. Daar gaan nie een klip op die ander bly wat nie afgebreek gaan word nie. Dit is letterlik vervul, vriende. Dit is nie simboliek hierdie, dat God maar in die algemeen dreigemente uitgespreek het teen sy volk nie. Dit is letterlik vervul in die jaar 70. Tydens die beleg van Jerusalem in die jaar 70, toe Titus die stad ingeneem het in September van die jaar 70, daar het met die inname van Jerusalem, is daar 1,1 miljoen mense in Jerusalem dood. En die 97.000 oorlewendes is as kruisgevangenes weggevoer na alle nasies toe. Baie is op slawemarkte verkoop. Elke muur, elke gebou in Jerusalem is omgebreek, omgegooi en afgebreek. Daar het nie een klip op die ander oorgebly nie. Die tempel is aan die brand gesteek en toe afgebreek tot op die rotsfondament om die gesmelte goud te kry wat in die krake in die grond ingeloop het. Hy is afgebreek tot op die grond. Daai pragtige tempelgeboue, toe die disippels daarna kyk, toe sê die Here Jesus, sien julle hierdie geboue? Hier gaan nie een klip op die ander bly wat nie afgebreek word nie. Julle gaan as kruisgevangenes weggeneem word na die hele aarde, maar selfs daar weer, vriende, vryspraak vir die ware disipel. Die ware Israeliet, die een wat in sy hart besny was, die een wat die Here Jesus aanvaar en erken het. Daarom het hy vir hulle gesê, as julle Jerusalem die leers omsingel sien, omdat julle weet sy verwoesting is naby, moenie God sy oordele ligtelik opneem. Hy sê, maar dan moet die wat binnen die stad is, moet uitgaan, die wat buiten is, moenie inkom, vlug vinnig weg, want is daarvan wraak van God sy toren oor hierdie volk en oor hierdie stad. Maar vir julle, vlug weg as julle sien, hy word omsingel. Moenie daar bly nie. Ek wil nie hê dat julle deel van die uitgieting van goddelike toren oor Jerusalem moet wees nie. Daie vroege christelinge het weggevlug toe die Romeinse opmars plaasgevind het na Jerusalem. Hulle deur die Jordaan vallei gevlug na die huidige Jordanië, na die stad Tella toe. En hulle was daar veilig toe Jerusalem afgebreek is in die jaar 70 en die ongelowige Jode doodgemaak is. So was daar weer vryspraak geweest. En so wil die Here ook wys dat hy ook sy ongelowige volk gaan oordeel, vriende. En dat ons het letterlik moet opneem. Dan die agste oordeel is die oordeel van die groot verdrukking. Die van u wat so 'n bietjie moeite wil doen en wat meer inligting oor die groot verdrukking wil hê, vat u konkordansie by die huis, kyk na die profesie oor die dag van die Here, die dag van die Here, the day of the Lord. Kyk wat gaan in hierdie dag van die Here gebeur oor die aarde. En jy sal sien, dis eindtyds. Dit is die tyd van groot verdrukking wat gaan kom. Dis die tyd waarvan die Here Jesus vir die Jode gewaarsku het. Julle gaan weer die tempel bou. Julle gaan nie glo dat ek as lam van God vir julle sonde gesterf het en julle gaan weer diereoffers bring. Julle gaan die derde tempel bou in Jerusalem. Hy het vir hulle gesê en daardie herboude tempel gaan die antichrist homself tot God verklaar. Hy het gesê in Matteus 24 van vers 15 nou, as julle dan die gruwel van die verwoesting waarvan die profeet Daniel gespreek het sien staan in die heiligdom, waarmee julle weet dat sy verwoesting naby is, dan moet julle weer vlug uit die stad uit. Maar dit is nou die ongelowige Jode wat na Petra in die woestyn gaan vlug om net aan die lewe te bly totdat die Messias kom. Hy sê, want dan sal daar 'n groot verdrukking wees soos daar van die begin van die wêreld af nooit gewees het en nooit weer sal wees nie. Vriende, hier kom 'n groot verdrukking wat ernstiger was as enige van die vorige oordele wat ek aan u geskets het. Want daar gaan 'n oneindige groter dodetal wees dan. Ons leef nou in 'n wêreld wat reeds meer as 6 miljard mense het. En die Here sê as daai dae nie verkort was nie, sal geen vlees gered word nie. Die wêreldbevolking gaan op die randjie van uitwissing kom in die komende groot verdrukking. As die Here sê hy gaan die sondaars verdelg en die meeste inwoners van die wêreld is sondaars, dan moet jy begryp wat hierdie slagting gaan wees. Kom ek lees vir u net 'n paar verse oor die dag van die Here wat al in die Ou Testament uitgespreek is in Jesaja 13. Hy sê van vers 9 af, kyk, die dag van die Here kom verskriklik met grimmigheid en toorngloed om die aarde 'n woestyn te maak en sy sondaars daaruit te verdelg.
Want die sterre van die hemel sal val en sy oorions sal hulle lig nie laat skyn nie. Die son is duister by sy opgang en die maan laat sy lig nie skyn nie. En ek sal aan die wêreld sy boosheid besoek en aan die goddelose hulle ongeregtigheid. En ek sal die trots van vermetelis laat ophou en die hoogmoed van tiranne verneder en ek sal sterwelinge, dis mense, skaarser maak as fyn goud en mense as goud van ofer. Daarom sal ek die hemel laat sidder en die aarde sal buik uit sy plek met gebeef vanweer die grimmigheid van die Here van die leerskare en vanweer die dag van sy toren gloed. Ons praat oor Godse toren, vriende, praat oor sy oordele. Nou wanneer gaan hierdie oordele vervul word waarvan Jesaja 13 gepraat het? In die dag van die Here. Die dag as Christus homself as regter aan 'n godlose wêreld openbaar wat nie tot bekering wil kom nie. Dan gaan hulle dit openbaar. Daarom gaan dit eintlik die toren van die lam wees wat oor die wêreld uitgestort gaan wees. Ons lees hier in Openbaring 6. Ek het gesien toe hy die 6de seël oopmaak, daar was 'n groot aardbewing, die son het swart geword soos 'n hare gesak, die maan het geword soos bloed, die sterre het van die hemel geval en die hemel het weggebuig soos 'n boek wat toegerol word en die konings van die aarde en die grootes en die owerstes oor 1000 en die magtiges en die slawe en die het hulle self weggesteek in die spilonke en die rotse van die berge en vir die berge en die rotse gesê vul op ons en verberg ons vir die aangesig van hom wat op die troon sit en vir die toren van die lam want die groot dag van sy toren het gekom en wie kan bestaan die toren van die lam vriende vanaand word die regverdigheid die vergewensgesindheid die barmhartigheid van die lam aan jou verkondig die een wat jou wil help om die toren wat aan die kom is te ontvlug om oor te gaan uit die dood in die lewe om nie in die oordeele van God te kom daai genade word aan jou verkondig maar as jy dit nie aanvaar nie dan gaan die Here in 'n stadium ook 'n skeiding maak tussen die ware gelowiges en al die ongelowiges en vormgodsdienstiges dieselfde beginsel wat in Ou Testamentiese tye geld het dat hy sy oordeele nie oor die gelowiges uitstort nie gaan weer eens prakties gedemonstreer word voor die oordeele van die groot verdrukking begin daarom sê Lukas 21 vers 36 waak dan en bid altyd deur sodat jy waardig geag mag word om al hierdie dinge wat kom dis die groot verdrukking te ontvlug en voor die seun van die mens staan net soos net Noag dit ontvlug het en in die ark gegaan het en Lot en sy familie dit ontvlug het deur weg te vlug en hy stede net soos die gelowige Israeliete uit Jerusalem weggevlug het deur die Jordaanvallei net so vriende gaan dieselfde beginsel geld dat die Here die gelowiges eers kom haal en dan sy toren oor hierdie aarde uitstort die sewe seels van God se toren wat gebreek gaan word die sewe basyne van sy grimmigheid die sewe laaste plaag van sy oordeel oor 'n godlose wêreld gaan uitgestort word 21 van hierdie groot oordeele van God in 'n tydperk van net 7 jaar daarom sê die Here Jesus waak en bid dat jy ware gesind ontvlug die verskriklike tyd wat kom 'n groot verdrukking soos daar nog nooit was nie vriende neem dit ernstig op neem dit letterlik op net so letterlik as al die vorige oordeele vervul is sal hier 'n letterlike groot verdrukking wees daar gaan 'n letterlike antichrist kom daar gaan 'n letterlike tydperk van 7 jaar van God se toren oor hierdie wêreld kom ons is reeds gewaarsku en ons moet hierdie ook ernstig opneem nou dit is die 8de oordeel daar is 'n 9de oordeel Dit is die oordeel oor die valse wêreldkerk. Daar gaan 'n alliansie van wêreldgodsdienste wees en die gaan in die middel van die verdrukking al uitgewis word. Nadat hulle hulle doel uitgedien het om die wêreldgodsdienste uit te lewer aan die anti-kris en hom te aanbid in die plek van Jesus Christus, dan gaan sy naderhand in onguns verval wanneer die anti-kris homself nou tot God gaan verklaar, nie meer wêreld Messias nie, maar God. Dan gaan die rol van die alliansie van wêreldgodsdienste uitgedien wees. Dan lees ons van daai hoer, die groot verborgenheid, die moeder van die hoere, daai Babiloniese wêreldgodsdienste. In Openbaring 17 vers 16, die 10 konings het die hoer gehaat en haar verlate en naak gemaak en haar met en haar vlees geëet en haar met vuur verbrand
Want God het sy bedoeling in hulle harte gegee om dit uit te voer. Dis eintlik God se toorn dat oor die valse wêreld godsdienste uitgestort gaan word, wanneer hulle uitgewis en met vuur verbrand gaan word en verdelg gaan word in die middel van die verdrukking. Dis 'n oordeel van God oor hierdie valse wêreld godsdienste. Dan is daar 'n tiende oordeel, wat die regterstoel oordeel is, waaroor ek nie veel wil sê nie, ek het reeds vanoggend daaroor gepraat. God gaan ook die werke van die gelowiges oordeel. Sy oordeel begin in sy huis. En selfs die wat gered is, sy werke, sy lewens, gaan aan 'n vuurproef onderwerp word. Gaan om te kyk of die werke in jou lewe goud, silwer en kosbare stene is, en of dit hout, hooi en stoppels is. En daar sal ons loon van die Here ontvang, lof van hom ontvang, mooi so goeie en trou dienste. Die slegte diensknegt sal weggevat word op wat hy het. So daarom is dit ook vir ons 'n saak van erns om ons ontvlug al die ander oordele van God oor die sondaars, maar hierdie eintlik beoordeling van sy volk, van sy kerk, voor die regterstoel, daarvoor moet ons onsself voorberei. Die elfde oordeel is die oordeel oor die nasies, wanneer Jesus Christus na die 7 jaar terugkom, en die oorblijfsel van die nasies wat oorgebleid uit die groot verdrukking, gaan dan ook geoordeel word. Maar net sommige van hulle gaan die Here Jesus aanneem en die ander nie. Daarom sê hy, wanneer die Seun van die mens in sy heerlikheid kom, na die 7 jaar, en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy heerlike troon gaan sit, en voor hom sal al die nasies versamel word, en hy sal hulle van mekaar afskei, soos die herder die skape van die bokke afskei. En die ongeredde sal in pool van vuur gewerp word. En dan, vriende, die groot oordeel, eintlik lyk het my die enigste oordeel waarvan die meeste mense daarom iets weet, is die eindoordeel, oordeelsdag, wat eers na die 1000-jarige vrederyk gaan aanbreek. Nadat die duivel vir 1000 jaar gebind is en aan die einde van 1000 jaar vir 'n kort tydjie losgelaat is en hy die hele wêreldbevolking weer mislei het om op te trek teen Jerusalem, sal vuur van God uit die hemel neerdaal en hulle verdelg. Dan sal die hemel wegbuig soos 'n doek wat toegerol word en sal daar 'n groot wit troon in die hemel verskyn en sal die tweede opstanding plaasvind en sal alle sondaars van alle tye, ook die wat in vorige oordeele van God gesterf het, sal dan opgewek word in onsterflike liggame en sal hulle ewige oordeel in die vuurpoel ontvang by die groot eindoordeel. En ek het die dode, klein en groot, die dode, die wat reeds gesterf het, voor God sien staan en die boeke is geopen en 'n ander boek is geopen, die boek van die lewe. En die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is volgens hulle werke. En as dit bevind is dat iemand nie opgeskryf was in die boek van die lewe nie, is hy in die poel van vuur gewerp, die groot eindoordeel wat gaan kom na die 1000-jarige vrederyk. Vriende, dit is die boodskap van die Bybel, dat daar vryspraak vir gelowiges is, die wat in Christus Jesus is, wat nie in die oordeele gaan kom nie, wat hierdie oordeele gaan ontvlug, wat glad nie eers voor die groot troon gaan verskyn, maar wat net voor die regterstoel van Christus gaan verskyn, om rekenskap aan God te gee oor hulle lewe na bekering. Want God het aan elkeen van ons 'n opdrag gegee, julle sal my getuies wees. En die Here het gesê, as jy die goddelose waarsken en bekeer hom nie, dan is hy bloed op sy eie hande. As jy die goddelose nie waarsken en hy sterf, sal ek sy bloed van jou hand eis. Die Here is nie bereid om passiviteit en onaktiviteit aan ons kant te aanvaar nie. Die Here Jesus, wat self die lig van die wêreld is, het vir die disippels gesê, julle is die lig van die wêreld. Julle moet hierdie lig nou verskyn. Laat skyn. Julle moet sy reddende genade verkondig, maar julle moet ook sy oordeele verkondig. Baie mense wil nie die volle raad van God verkondig nie. Ons moet, vriende, ook God se oordeele verkondig, dat die mense om die konsekwensies, die implikasies, die gevolge daarvan kan besef, van die verwerping van Jesus Christus, oor wie die oordeel van God oor sondaars reeds gekom het. Die enigste een in die hemel en op aarde, die enigste naam wat in ons gegee is, waardeur ons gered kan word, omdat die enigste een is wat in ons plek gesterf het. Mohammed het in niemand se plek gesterf nie, ook nie Boeddha nie, ook nie Moeder Maria nie, net Jesus Christus. Daar is net een naam onder die hemel, wat onder die hele mensdom gegee is, waardeur ons gered kan word, dis die naam van Jesus Christus, die naam voor elke naam. Die een voor wie elke knie sal buig en elke tong sal bely dat hy die Here is. Of as jou verlosser, of as jou regter, as jy nie gered is nie, sal hy jou regter wees, wat jou na die ewige poel van vuur sal verdoem. Amen.
Ons dank u, lieve Heer, dat u vir ons ook een kykie in die oordele gegee het. Dat ons ook vanavond kan besef dat het verskriklik is om te val in die hande van die levende God. Heer, en waarom wil ons die voorwerpe van u toren wees? Waarom wil ons u wette verwerp in u goedertierenheid minag en die inzettinge verbreek in ons leven? Heer, ons wil dit nie doen nie. Daarom kom ons vanavond na u toe en wil ons op grond van u reddende genade, u groot barmhartigheid, Heer, wil ons bid dat u daar die sondes wat skeiding tussen ons en u maak, dat u dit sal vergewe, dat u ons rein sal was met die bloed van die lam. Heer, omdat u groot oordeel oor die sondes van die hele wereld en maar ook oor ons sondes reeds oor die Here Jesus gekom het. Daarom weet ons, Heer, daar is een plek van bevrijding, daar is een plek van vergifnis, daar is een plek waar ons bande gebreek kan word, daar is een plek van waar ons vry uitgestuur kan word, omdat die straf reeds betaal is. Geer dat ons as bevrijde mense die lof van hierdie wereld sal verkondig, totdat u kom. Amen.